Die probleem met seuns deur Jaco Jacobs. As ek eendag staatspresident is, gaan ek 'n wet maak. 'n Wet wat seuns kinders verbied om net te kan wees wie hulle is. Ja, geen seun sal die huis mag verlaat totdat hulle so oud soos my pa is nie. Weet jy hoekom ek so 'n wet sal wil maak? Ek het baie goeie redes. Soos, het jy al ooit lang hare gehad? Twee oulike boksterte weerskante jou kop? 'n Pragtige poniestert of vlegsel wat jou ma elke oggend vir jou vasmaak? Dan weet jy nou mos waarvan ek praat. Wanneer 'n seun 'n poniestert voor hom sien, word hy soos iemand wat gehipnotiseer word. Dis asof daardie poniestert 'n stemmetjie kry en roep: "Hallo, ek is 'n poniestert. Ja, jy, kom hier, kom trek my." En dan pluk hy aan daardie poniestert asof dit 'n ou tydse toilet se ketting is. Ouch! Simpel seunskind. Nog 'n probleem met seuns is dat hulle net sommer plain gross is. Herman in ons klas het nou die dag 'n ertwurm ingesluk. 'n Hele kriewelende, wriemelende ertwurm. Hy het hom eers so op sy tong gesit. "Haai, kyk hier julle," en hom ingesluk. Net so lewendig. Ek en my maats is so naar dat ons nie eers ons pausekos kon eet nie. Maar dis nog niks. Wag tot jy hoor wat Desmond gedoen het. Desmond is nie baie goed in somme nie. Desmond is nie baie goed in atletiek nie. Hy speel ook nie juis goed rugby nie. Maar Desmond het 'n ander talent. Laas Vrydag het Desmond 'n hele bottel Coke gedrink en toe probeer om die alfabet in een asem te burp. A, B, C, D, E. Hy het tot by K gekom. Van toe af is hy al die ander seuns in my klas se held. En B3? B3 se stokperdjie is om in sy neus te krap in die klas waar almal hom kan sien. Hy lê so terug in sy stoel, bring sy krom wysvinger nader en begin grawe asof hy besig is om na diamante te soek. En dan? Nee, dis te gross, ek kan dit nie vertel nie. Moenie dink die ander seuns spot hom daaroor nie. Hulle dink dis snaakser as 'n episode van SpongeBob SquarePants. Genoeg is genoeg. Ek is siek en sat vir seuns. Gisteraand het ek besluit ek gaan met my ma en pa praat. Ma, pa, ek wil na 'n meisieskool toe. 'n Skool waar daar nie een enkele simpel seunskind is nie. Maar dit lyk toe of hulle my nie eens hoor nie. Ons het nuus vir jou ook, sê my ma en glimlag. Wonderlike nuus. Jy gaan nie meer die enigste kind wees nie. Ons gaan 'n baba kry. Ja, jy het reg gehoor, ons gaan 'n baba kry. Wel, eers was ek nogal opgewonde, maar toe sê pa: "'n Baba boetie."